Baie welkom aan elkeen wat vanaand ingeskakel het <coughs> by les 1 van ons woordskool. Vak vir hierdie kwartaal en ons tema is ken die Vader en ken Christus. Nou ons eerste les is gewoonlik 'n algemene uiteensetting om net vir ons 'n idee te gee van waaroor die res van die vak gaan en om 'n platform te skep om beter te verstaan ehm um, waar op die Heilige Gees wil voortbou. En ek gaan eerstens vir julle 'n prentjie skets. Om net 'n bietjie vir julle 'n raamwerk te gee wat julle kan gebruik om om hierdie les beter te verstaan, verbeel jou dat jy by 'n baie groot saal instap. En in hierdie saal is daar 'n massiewe groot tafel wat verskriklik mooi gedek is. En daar's 'n klomp stoole rondom die tafel gesit, want plekke is vir mense uitgehou en daar's 'n klomp leestuole want gaste wat uitgenooi is Dit nog nie opgedaag nie. Maar daar's ook ander stoole wat reeds gevul is, maar van hierdie mense is so besig om op hulle selffone te werk of iets te lees of wat ook al te doen dat hulle heeltemal vergeet om op te staan en te gaan skep van die heerlike bevy wat aan die een kant vir hulle neergesit is. Dan is daar 'n ander klomp mense wat reeds opgestaan het en besig is om voorgereg of hoofgereg of nagereg in te skep. En ander is besig om heerlik te smil aan dit wat vir hulle voorgesit het. En is dit nie 'n tragedie dat so 'n feesmaal wat so sorgvuldig voorberei is deur die vader, dat dit vir baie mense nie 'n eerste prioriteit is om die om die gasheer te eer deur die volheid van daai feesmaal te geniet nie? En dit bring ons by vandag se skrifgedeelte wat uit Markus 8 in Johannes 17 vers 3 kom. In Markus 8 begin Markus 8 begin met die storie waar Jesus uh waar 'n klomp 'n groot skare rondom Jesus vergader het en hulle het alreeds vir 3 dae rondom hom vergader om om te luister na wat hy sê. Maar lateraan het hulle hong uit hulle honger geword want dit was 'n afgelewe plek en daar was niks om te eet nie. En Jesus het na hulle gekyk en hy het vir hulle innig jammer gevoel. Omdat hy gesien het hoe moeg en hoe honger hulle was, en nadat hy toe vir sy disippels gevra het of daar enige voedsel beskikbaar was, het hulle gesê dat hulle net sewe brode en 'n paar visse tot hulle beskikking het. Jesus het dit geneem en hy het na die Vader uit sy hoof sy oë toegemaak en die Vader gedank en hy het die brood begin breek en sy disippels opdrag gegee om die brode in stukkies uit te deel vir hierdie mense en nadat almal geëet het, het daar sewe mandjies vol oorgebly van hierdie sewe brokstukke. Maar wat het Jesus in gedagte gehad? Het hy 'n het hy 'n dieper doelwit gehad of wou hy net 'n paar wonderwerke doen om die mense te te beïndruk of om sy krag vir hulle te betoon? Ons moet altyd onthou dat Jesus se wonderwerke vir ons Net soos interessante stories kan wees wat ons kan geniet of ons kan die Heilige Gees vertrou om vir ons om die dieper waarhede agter hierdie stories aan ons te openbaar sodat ons beter kan verstaan wat die Here van ons verwag. Nou hierdie honger wat Jesus by die mense raak gesien het is 'n fisiese honger, maar wat hy vir ons probeer sê is dat daar by die mensdom elkeen van ons 'n dieper geestelike honger is. En dit en dit maak dat in hierdie geval het hy gesien dat die mense geestelik blind was omdat hulle nog nie wedergebore was nie en dat die feit die feit dat die Heilige Gees spesifiek 3 dae genoem hier wat hierdie mense saam met Jesus was is 'n dieper betekenis wat dui op die feit dat Jesus gesterf het en dat hy 3 dae in die graf was en na die derde dag weer opgestaan het voordat hy die brood van die lewe was om die mense om te konfoet In dit es hoekom Jesus ook in hierdie selfde gedeelte 'n bietjie later aan 'n blinde man se oë genees, genees. En ons ken hierdie storie. Jesus het vir hierdie blinde man ge, gebid en hy vra toe of hom of hy kon sien en die blinde man sê toe vir Jesus, "Ja, hy sien, maar hy kyk na die mense en hulle lyk like soos bome wat rondloop." Wat beteken dat hy nie dat hy nie baie duidelik kon sien nie. Ehm um, En dit is hoekom daar hoekom die Heilige Gees spesifiek die getal 7 gebruik en dit is die getal vir geestelike volheid want alhoewel hierdie man se oë geopen was moes Jesus 'n tweede keer vir hom bid sodat hy van ver af alles baie duidelik kan sien maar Jesus moes eers net soos hierdie brood aan die kruis gebreek word vir ons voordat hy vir ons voordat hy as die Vader se baie mooi sou 'n volledige tafel aan ons voor gesit kan word as 'n behoorlike drie gang maaltyd. Die Engelse het so mooi 'n uh, begrip vir dit wat hulle sê praat van full provision. En dit is belangrik dat ons dit sal onthou dat Jesus gekom het om vir ons oordentlike, volledige voorsiening te wees. En die feit dat Jesus eers hierdie skare beveel het om te gaan sit voordat hulle van hierdie brood kon gaan eet, hy op 'n is nie dit was nie om na die skare moeg was nie maar dit was omdat Jesus vir ons 'n geestelike begin sou wou demonstreer want na die sondeval het die mensdom daardie diep diep nederigheid en afhanklikheid van die Here het hulle verloor en die mens het dit is vir die mens baie makliker om op homself en op sy eie vermoëns en op sy eie insig staan te maak as om van Christus afhanklik te wees maar sonder hierdie nederigheid en afhanklikheid sal ons nooit ooit op daai plek kom wat ons werklik 'n volle openbaring van die Vader en van Christus kan ontvang nie. Nou direk nadat Jesus hierdie wonderwerk gedoen het, begin hy om sy disippels te ondervra. Kom ons lees 'n bietjie wat sê wat sê Markus 8 oor dit, vers 27. Daarna het Jesus vir die disippels gevra: "Wie sê die mense is ek?" Hulle antwoord hom: "Johannes die Doper" Party sê weer Elia en party een van die profete vers 29 maar hulle vra hy wie se Here is ek en Petrus antwoord hom U is die Christus hoekom het Jesus dit gedoen hoekom vra hy so pertinent vir hierdie disippels wat elke dag saam met hom gewoon het en geleef het en tog tog moes geweet het dat hy die seun van God is hoekom vra hy vir hulle so 'n vraag hoekom paaraai hulle so bietjie. Dit is omdat Jesus hulle aandag daarop wil vestig dat wedergeboorte alleen nie genoeg is nie. Nou kom ons weer terug na die blinde man wiese oë Jesus genees het. Jesus moes hom 'n tweede keer aanraak voordat hy duidelik kon sien. En net so het elkeen van ons 'n verdere aanraking nodig sodat ons geestelike oë konstant al hoe meer geopen kan word en die rede hoekom ons dit nodig het vind ons in Johannes 17 vers 3 daar staan en dit is die ewige lewe dat hulle U ken die enige ware regte God en Jesus Christus wat U gestuur het en hierdie stelling is is iets wat die hele tyd by ons moet bly deur hierdie vak en deur hierdie les want dit is ons kern teks vers vir hierdie les dat die ewige lewe is om die Vader te ken en om Christus te ken. Ehm, um, want hierdie twee dinge is onlosmaaklik aan mekaar verbind. Ons kan nie die Vader ken, werklik ken sonder 'n openbaring van Christus nie, en ons kan nie Christus behoorlik diep en intiem ken sonder 'n openbaring van die Vader nie. Want onthou jy hulle dat in Hebreërs sê Paulus vir ons dat voorheen Het die Here deur baie dinge gespreek, maar nou in hierdie laaste dae kies hy om met ons te spreek deur sy seun. Want en ons moet onthou dat 'n openbaring van die Vader en van die Seun is nie iets wat enige een van ons vir onsself kan doen nie. Ons moet die Heilige Gees vra en vertrou om hom aan ons te kom openbaar, maar ons het egter 'n verantwoordelikheid om altyd vir die Here die eerste plek te gee wat hy verdien. En dit doen ons deur hierdie dieper openbaring te soek en aan te hou vra totdat dit aan ons gegee word want die woord sê vir ons hy wat klop vir hom sal oopgemaak word en hy wat soek sal vind en ek glo dat die regte antwoord waarna ons soek uh, in ons stryd teen hierdie koronavirus is 'n is 'n persoonlike openbaring van die Vader en van die Seun Want is dit nie die geheime plek waarvan Psalm 91 praat nie. Nou 1 Johannes 4 sê vir ons in vers 18, daar is geen vrees in die liefde nie, maar die volmaakte liefde dryf die vrees na buite, want die vrees sluit straf in en hy wat vrees, het nie volmaak geword in die liefde nie. Ons kan amper daar sê hy het nie volmaak geword in sy kennis en openbaring van die liefde wat die Vader vir ons in Christus het en kom wys het nie. Nou uh dit is ook hoe ons dit sal regkry um, om alle vrees na buite te dryf vanuit so 'n lewende verhouding en dis die enigste manier hoe ons werklik soos helder ligte kan skyn in hierdie tyd waar die duisternis van die koronavirus dreig om die hele wêreld te oorweldig. En dit beteken nie dat ons nie die nodige voorsorgmaatreëls moet tref nie want die Vader het alreeds in die Ou Testament ernstig moet Israel gepraat en opdrag gegee oor al die wette oor higiene, oor hoe belangrik 'n uh, persoonlike higiene higiene is as hulle gesond wil bly. Maar as hierdie dieper geestelike dinge nie in plek is nie, wil ek amper sê dat dit dat dit eintlik dat dat, dat dat jy dat jy nie regtig beskerming teen hierdie virus het nie. Nou nadat Jesus hierdie brode vermeerder het en sy disippels ondervra het, gebeur daar 'n interessante ding. Kom ons kyk bietjie wat is dit in Markus 8:26. Jesus praat hier eerstens uh met die met die blinde man wie se oë hy geopen het en hy sê, "Moenie in die dorp gaan." of dit aan iemand in die dorp vertel nie. En in vers 30 praat hy met sy disippels en hy het, en hy het hulle streng beveel om niemand van hom te vertel nie. Hoekom sou Jesus dit doen? Was dit nie vir hom belangrik dat die evangelie versprei moes word, dat mense moes weet van hom sodat hulle agter hom kon aankom en van hom kon leer nie? Hoekom vra hy vir hulle, hoekom gee hy vir hulle opdrag om nie vir ander te gaan vertel nie? Dit is omdat Jesus weet dat elke eene van ons het ons eie persoonlike diep openbaring van die Vader en van Christus nodig, want 'n ander persoon se openbaring gaan ons net 'n klein entjie dra en dit gaan vir ons net 'n klein bietjie krag kan gee, maar dit gaan nie genoeg wees as ons tot die einde toe wil wil volhard en saam met Jesus oorwinnaars wil wees oor elke werk van die bose nie en dit is hoekom Jesus nie net sy disippels nie maar ook vir jou en vir my ernstig aanmoedig om ons eie diep persoonlike openbaring van die Vader en van die Seun te, te soek totdat ons dit kry en en ons kry dit deur daarvoor te vra en persistant te wees totdat die Vader ons gebed verhoor Nou, in die middel van hierdie hele hoofstuk in Markus stop Jesus alles en hy begin eers om vir ons te wys wat ons van geestelike diepte gaan weerhou. Hy half vir ons. Hy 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 sit hier so klug hier op 'n paar dinge wat hy vir ons uitlig. Kom ons kyk bietjie na Markus 8:11. En die Fariseërs het uitgegaan en met hom begin redetoes en van hom 'n teken uit die hemel gevra om hom te versoek. Vers 12 dus sê hy swaar in sy gees en sê waarom begeer hierdie geslag 'n teken voor waar ek sê vir julle aan hierdie geslag sal sekerlik geen teken gegee word nie hoekom vra ons vir tekens om om ons te om vir ons te is dit om vir ons te wys of die Vader getrou sal wees is Jesus nie vir ons genoeg nie die feit dat hy aan die kruis vir ons gesterf het die bewys dat hy uit die dood uit opgestaan het, dat hy opgevaar het na die hemel toe en aan die regterrand van Vader God gaan sit het, waar hy konstant vir ons intree. Of is dit dalk omdat ons nie verstaan dat elke situasie wat vir ons nou 'n bedreiging lyk, eintlik 'n baie diep uitnodiging is om meer van die Vader en van Christus te ontdek, sodat ons van uit 'n baie dieper vlak kan leef. Nou deur meer van Christus en die Vader te ontdek, is hoe ons meer van Jesus tot ons, Jesus se opstandingskrag tot ons beskikking kry om ons te help deur ons toetsse en ons beproewinge. En die vreugde wat dit vir ons bring, is dat daar ten spyte van ons omstandighede 'n al hoe groter wordende innerlike vrymaking kom. En dit is wat Paulus onder andere bedoel het toe hy gesê het hy en hy praat hier van Christus. Hy het gesê hy is ons vrede. Dit is nie ander dinge wat vir jou 'n volmaakte vrede gaan gee in moeilike omstandighede nie, maar dit is hierdie persoonlike openbaring van Jesus Christus en van die Vader. Dan gaan Jesus verder in Markus 8 vers 15 en hy en hy het hulle beveel en gesê pas op wees op jou hoede vir die suurdeeg van die fariseërs en die suurdeeg van Herodes en onthou ons is nou besig met wat verhinder ons om 'n diep innerlike lewende verhouding en openbaring van die Here te hê nou die suurdeeg van die fariseërs vertoon uiterlike oppervlakkige kristendom waar ons al die regte dinge doen dalk elk, elke sonderdag kerk toe gaan en dalk gereeld ons Bybel lees. Maar daar's nog steeds nie 'n diep innerlike openbaring wat van die Heilige Gees afgekom het dat ons werklik kan sê ek ken hom. En die koronavirus en die omstandighede om my wat ook al in hierdie wêreld aangaan, maak my nie bang nie, want ek ken die Vader en ek ken Christus. Want uiterlike kristendomskap sonder hierdie diep innerlike koneksie met die Vader en met die Seun en 'n konstante groei proses sonder dit is dit nie moontlik om 'n lewe van oorwinning te leef nie nou die antwoord is weer eens om te vra vir 'n dieper bietjie dieper openbaring van die Vader en van die Seun as ons so 'n intieme verhouding met die Here begeer waar ons innerlik so vrygemaak word dat dit nie dat ons nie eers geraak word deur enige bedreiging wat van buite af kom nie. Nou kom ons by die suurdeeg van Herodes waarvan Jesus gepraat het. Dit verteenwoordig al daardie dinge waarmee ons so graag vir onsself 'n persoonlike 'n eie koninkryk op hierdie aarde probeer bou. Omdat ons mislei word deur al die valse sekuriteite wat hierdie dinge vir ons skep. Is dit nie hoekom mense al hulle tyd en energie spandeer om om dinge bymekaar te maak of om 'n loopbaan vir hulle self te skep nie omdat hulle glo dat dit vir hulle sekuriteit gaan bied. Maar niks anders as hierdie lewende openbaring van Christus en van die Vader kan ons binne so seker maak dat niks ons vrede kan versteur nie. Nou hiernaa sluit Jesus hierdie gedeelte af deur vir ons te wys hoe die duiwel ons weerhou om eerste dinge eerste te stel. Maar voordat ek daar voordat ek by dit uitkom, wil ek net vir 'n oomblik bietjie teruggaan na hierdie hele gedeelte in Markus 8. Onthou julle dat Petrus toe Jesus hom toe Jesus vir die disipels gevra het, "Wie sê julle is ek?" Was dit Petrus wat gesê het, "U is die Christus." Maar nie nie lank daarna nie, net 'n eentjie verder in hierdie hoofstuk, begin Jesus om vir sy disippels te vertel hoedat hy moes ly, hoedat hy gaan ly onder die Fariseërs en dat hy uiteindelik gekruisig sal word en sal sterf sodat hy na die 3de dag kan opstaan. En dadelik was dit Petrus, die een wat gesê het: "U is die Christus," wat hom probeer keer en sê: "Here, mag dit verhoed word." En Jesus kyk na hom en hy sê: gaan weg agter my Satan want jy bedink nie die dinge van God nie maar die dinge van mense. Hoekom is dit? Hoekom het Petrus eweskuilik so gereageer? Dit is omdat Petrus nog nie daai tweede diep innerlike openbaring van die Vader en van die opstandingskrag die die opgestane Jesus gehad het nie. Maar prys die Here as ons verder kyk In die Nuwe Testament, na na Petrus se briewe, dan sien ons hoe kragtige werk hierdie innerlike openbaring van die Vader en van Christus in hom gedoen het. En dit is wat Christentheid lewend maak. Sonder dit is Christentheid net kennis of doktrines of wat jy dit ook al wil noem. Maar dit bring nie oorwinning nie en dit bring ook nie innerlike vrymaking nie. Nou gaan ons bietjie terug na Hoeveel hou die duiwel ons om eerste dinge eerste te stel? Markus 8 vers 34. En toe hy die skare saam met sy disippels na hom geroep het, sê hy vir hulle: "Wie agter my wil aankom, moet homself verloën en sy kruis opneem en my volg." Vers 35, "want elkeen wat sy lewe wil red, sal dit verloor, maar elkeen wat sy lewe om my wil en om die evangelie ontwil verloor, Hy sal dit ret, want wat sal dit 'n mens baat as hy die hele wêreld wen en dan sy siel skade lei? Of wat sal 'n mens gee as losprys vir sy siel? Is dit nie baie keer wat ons probeer doen deur so baie ander dinge eers te stel en die Here moet tevrede wees met 'n tweede of 'n derde of verachtde of 'n heel laaste plek nie. Ons probeer om die hele wêreld te wen. Maar die Here Jesus sê hier vir ons, wat sal jy gee as 'n losprys? Dalk het ek en jy vandag nodig om vir die Heilige Gees te vra om vir ons te kom wys wat is binne in ons harte. Wiese koninkryk kom werklik eerste? is dit die Here se koninkryk om die Vader en Christus om 'n openbaring van hulle werklik ons eerste soeke te maak of is dit al hierdie aardse dinge, al hierdie tydelike dinge waaraan ons soveel geld en energie en alles spandeer in ons pogings om al hierdie koninkryke wat ons vir onsself probeer oprig en die eer en bewondering van mense wat vir ons so belangrik is wat ons so graag wil hê Is dit nie een van die vernaamste redes waarom hierdie koronavirus selfs ook baie van die kinders van die Here soos Malmure laat rondskarrel omdat hulle desperaat probeer vashou aan dinge wat die Here besig is om te skud want hierdie Here nie in hy, sê hy nie in Hebreërs 12 dat alles wat wankelbaar is gaan geskit word en ek glo Ons het die era ingetree waar die Here al hierdie dinge wat ons wat ons as falsesekuriteite wil gebruik, wat die Here vir ons gaan wys hoe onbetroubaar en hoe onwankelbaar hierdie dinge is. Ehm um, nou natuurlik moet ons dan vir onsself die vraag afvra: Hoekom jaag ons so agter al hierdie dinge aan ten koste van die ware rykdom? wat 'n openbaring van Christus is en van die Vader. Is dit nie dalk omdat ons geloof en ons vertroue nie werklik in die lewende God geanker is nie, maar in al hierdie dinge wat net tydelik van aard is. Nou ek wil af, ek wil hierdie les afsluit deur vir julle te sê dat my gebed is dat die Heilige Gees hierdie woord so saad sal gebruik om in elke eene van julle se harte 'n baie diep honger te bring sodat jy nie langer tevrede sal wees met 'n oppervlakkige kragtelose kristendom wat jou nie kan deurdra wanneer die storm regtig begin woed nie en dat jou vernaamste soeke sal wees om Christus en die Vader baie diep te leer ken want Jesus het gesê jy sal die waarheid ken in dit die waarheid wat julle werklik sal vrymaak. Nou toe ons nog studente was, het ons uh, op 'n stadium dwars deur die land get, uh, getoer en by gemeentes gaan optree en ons het vir hulle gesing en hulle gedien en bedien op enige moontlike manier. Nou een van die liedere wat ons gesing het, se woorde sal ek nooit ooit vergeet nie. En ek vra vanaand vir die Here dat ons as kinders van die Here dat ons lewens nie deur vrees en angs gekenmerk sal word in hierdie tyd wat mense uh, so deur vrees aangeval word as gevolg van hierdie koronavirus nie maar dat die woorde van hierdie lied um waar sal wees in ons lewens en want ons het gesing we will carry the torch we will lift i the flame we will march through the darkness With the light of his name mag die Here jou seën en mag die Here jou behoed en mag hierdie woord 'n lewende oorvloedige vrug in jou lewe dra sodat die getuienis van Jesus en dit is nie net dat hy leef nie maar dat hy ook in jou en my leef dat die dat sy getuienis nie skade sal ly wanneer ons getoets en beproef word omdat die Here ons nou 'n baie diper geestelike vlak wyle nie Maak vir 'n oomblik julle oë toe en ek gaan net vir ons se gebed, gebed bid voordat ons hierdie les afsluit Hemelse Vader ons wil net vir u baie dankie sê vir die groot voëre dat u vir ons 'n oorvloedige tafel in Christus Jesus voorberei het Here gee vir ons die genade dat ons nie hierdie groot rykdom Een kant toe sal stoot nie dat ons nie hierdie oorvloed sal minag nie. Here, maar dat ons u genoeg sal eer om vir u die eerste plek te gee wat u toekom. Vader, ek bid dat u elke persoon sal seën wat nou hierdie les geluister het, Here, en dat u hulle ook in ander mense se lewens sal gebruik en dat u vir elkeen van hulle hulle eie persoonlike diep openbaring van u self in van Jesus Christus sal gee. Amen. Ons regverloop. Ja, huh? die kamera is hier. Wat gebeur? Hæ? Kamerad, die die ene oh, maar ach, en hier, en nou? Maar wat hij dan met stem opgekregen